Ons het by verskeie geleenthede het ons die premier sowel as die departement van openbare werke sowel as departement van gesondheid het ons hulle verantwoordbaar gehou spesifiek rondom mense met geestesgestremdhede. Want hierdie is 'n ideale instituut. Dit is een van die wonderlikste geboue wat so mooi geontwerp is, maar ongelukkig staan hy leeg. Daar is nie 'n pasiënt in die gebou nie, daar is nie personeel hier nie, daar is nie verpleegkundiges nie, hier is nie dokters nie, daar is ook nie eens meublemente nie in hierdie gebou nie. So hierdie gebou staan vol van leegheid. Ons vraag is en ons bekommernis is wanneer tot hoe lank moet mense smeek dat hulle dan ook in hierdie fasiliteit toegelaat sal word om die nodige behandeling te kan kry wat hulle nodig het, want dit was gedoen met goeie bedoelinge, maar tot op hede ervaar ons selfs as lede van die portefeulje komitee en lede van die wetgewer het ons by verskeie geleenthede 'n pleidooi en selfs 'n beroep gedoen deur te sê dit het nou tyd geword dat hierdie gebou moet geheropen word. Ons is van voorneme om die premier van hier provinsie, mevrou Sylvia Lucas, om vir haar skriftelik sowel as mondelingse vrae te vra wanneer sy uiteindelik wil besluit om hierdie gebou te heropen. Die heropening van hierdie gebou is elke keer wanneer ons daaroor praat, dan word die datums geskuif van die een datum na die volgende datum en so gaan dit aan. Ek dink die tyd het nou aangebreek. Ons praat nou van dit is dan ook psigiatriese maand hierdie. Dit is die tyd hierdie waar ons gehoop het dat ons pasiënte sou gesien het wat die voordeel sou getrek het uit hierdie gebou uit en selfs uit die dienste uit wat hier deur die dokters en die verpleegkundiges sou gehanteer gewees het. Net kortliks, sou die repliek van die premier nie bevredigend wees nie, dat is die weg vorentoe. Ons verwag nie enige wonderwerk op hierdie stadium nie. Bloot oor die feit dat die premier het geskitter in haar afwesigheid by meer as 1 of 2 of 3 geleenthede om ons enigszins konkrete datum en tyd te gee wanneer hierdie gebou sou geheropen het. So ons is glad nie verbaas nie, maar sou die premier ons nie enige bevredigende antwoorde gee op hierdie nie, sal ons as party as die DA ons gaan genoodsaak word om dan ook ander alternatiewe na te kyk om die premier wel aanspreeklik te hou. Een van die dinge wat ons definitief ook sal moet kyk, ek dink dit het tyd geword dat die minister van gesondheid Dr. Aaron Motsoaledi dat hy ook moet begin te dink om 'n besoek hier te kom af lê, want op die einde van die dag die bus stop by hom. Setswana. You can do Setswana.